'n Coaching vriendin wat 46 kg gewig verloor het, sê vir my, die eerste ding wat mense vir haar sê is, wat 'n inspuiting het jy gevat om maar te word? En dan sê sy vir hulle nee, sy doen die karnivoor dieet. Ek sê toe vir haar, miskien moet ons 'n inspuiting maak wat net soutwater het en dit verkoop vir baie geld en dan gee ons net die karnivoor dieet saam met die soutwater inspuiting. Net 'n grappie, maar die feit van die saak is, mense vat hierdie inspuitings en hulle neem hierdie GLP-1 agoniste wat basies die maaglediging stadiger maak en dit is waar daai voller sein vandaan kom. Die GLP-1 is reeds in jou liggaam en wanneer jy daarmee interfereer, veroorsaak jy baie probleme vir jouself. Jou spysvertering raak stadiger. Kos bly tot 24 uur in jou spysvertering. Dit is nie gesond nie. WhatsApp my, Carnivore Keto Word Coaching, doen dit op 'n natuurlike manier. My nommer is in die bio. Ons het ook die Ozempic Bootcamp gedoen en dis tot jou beskikking.